Nee. Welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda, 'n rustige plekjie aan die einde van die dag, waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die persoon wat bang is vir verandering. Miskien voel jy dat iets in jou lewe besig is om te skuif. Miskien weet jy dit is tyd vir jou om 'n ander werk te soek. Miskien weet jy jy moet verhuis, miskien weet jy jou rotine moet verander. Miskien weet jy jou verhoudings, jou gesondheid of jou bediening moet verander. Jou planne moet verander. Of dalk is jy net in 'n seisoen wat nie meer voel soos wat dit voorheen gevoel het nie. En al weet jy verandering is soms nodig, beteken dit nie dit is altyd maklik nie. Partykeer is ons nie bang omdat ons nie vir God vertrou nie. Ons is bang omdat ons nie weet wat volgende gaan gebeur nie. Jy weet dalk wat jy nou het, al is dit nie perfek nie. Jy ken die mense, jy ken die rotine, jy ken die druk, maar die nuwe ding voel onbekend en die onbekende kan 'n mens baie onseker maak. Vanaand wil ek vir jou sê, jy hoef nie skuldig te voel omdat verandering jou bang maak nie. Jy is 'n mens. Jou hart hou soms van vas aan wat bekend is, selfs wanneer God jou begin voorberei vir iets nuuts. Jesaja 43 vers 19 sê, kyk, ek gaan iets nuuts doen. Nou sprei dit uit. Sien julle dit nie? Dit is so 'n mooi vers, maar dis ook 'n vers wat ons harte toets. Want wanneer God iets nuuts doen, beteken dit dikwels dat iets ouds begin skuif of afgesny word. En die oue was dalk nie altyd goed vir jou nie, maar dit was bekend. Daar was veiligheid in die bekende, omdat jy geweet het wat om te verwag. Baie keer bid ons vir 'n ander deur, maar wanneer God begin beweeg, raak ons bang vir die verandering wat daarmee saamkom. Ons vra vir 'n nuwe seisoen, maar wanneer die ou seisoen begin loskom, wil ons weer teruggryp na wat bekend voel. Maar God lei ons nie net in plekke wat bekend is nie. Hy lei ons ook deur nuwe paaie. Psalm 119 vers 105 sê, U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. 'n Lamp wys nie altyd die hele pad tot by die einde nie. Dit wys vir jou genoeg lig vir die volgende tree. En partykeer, meeste van die tyd, is dit hoe God ons lei. Hy gee ons nie altyd al die antwoorde op een slag nie. Hy wys nie altyd vir jou presies hoe dit gaan uitwerk nie, maar hy gee genoeg lig om die volgende tree saam met hom te neem. Miskien is jy bang omdat jy nie weet of jy reg is vir dit wat voorlê nie. Maar as God jou lei, sal hy jou ook help. Hy stuur jou nie in 'n nuwe seisoen in en los jou daar alleen nie. Nee. Hy gaan saam met jou. Miskien is jy bang omdat vorige verandering seer was. Dalk het iets in jou lewe verander en dit het jou gebreek. Dalk het iemand weggegaan. Dalk het 'n deur toegemaak. Dalk het jy jou werk verloor. Dalk moes jy aanpas by iets waarvoor jy glad nie gereed was nie. En nou, elke keer wanneer jy verandering voel aankom, raak jou hart gespanne. Maar nie elke verandering is daar om jou te breek nie. Party veranderinge is deel van hoe God jou skuif, beskerm, leer, voorberei en nader aan sy wil bring. Dit beteken nie elke stap gaan maklik wees nie. Dit beteken nie jy gaan nooit vra hê nie, maar dit beteken jy hoef nie alleen deur die verandering te gaan nie. Soms hou ons vas aan die oue omdat ons bang is vir wat ons gaan verloor. Maar ons vergeet om te vra, Here, wat probeer U in hierdie nuwe seisoen in my lewe bou?
Daar is tye wat God dinge verander omdat hy ons wil losmaak van iets wat nie meer goed vir ons is nie. Daar's tye waar hy ons skuif omdat ons te lank op dieselfde plek stil gestaan het. En daar's tye waar hy ons ongemaklik laat voel, nie omdat hy ons straf nie, maar omdat hy ons voorberei vir groei. Verandering voel nie altyd soos vooruitgang terwyl jy daarin is nie. Soms voel dit mekaar, soms voel dit stadig en soms voel dit asof jy beheer verloor. Maar geloof beteken nie jy het beheer oor alles nie. Geloof beteken jy hou vas aan die een wat saam met jou stap. Jy kan vanaand vir die Here sê, Here, ek is bang vir wat verander. Ek weet nie presies hoe om alles te doen nie. Ek weet nie hoe alles gaan uitwerk nie, maar ek wil U vertrou met die volgende tree. Jy hoef nie vanaand die hele pad te verstaan nie. Jy hoef nie al die antwoorde te hê nie. Jy hoef nie voor te gee, jy's nie bang nie. Jy mag net jou bange hart na die Here bring. Hy weet hoe om jou te lei. Hy weet hoe om jou te kalmeer. Hy weet hoe om jou voor te berei vir dinge wat jy nog nie eers kan sien nie. En miskien is vanaand se eerste stap net om op te hou beklei teen elke verandering en te begin vra, Here, wys my wat U hierdeur wil doen. Wys my wat ek moet los. Wys my wat ek moet leer. Wys my waarheen U my lei. Nie elke verandering is die vyand nie. Partykeer is verandering die deur waardeur God jou in iets nuuts inbring. En dit is waar ons vanaand begin. Nie deur alles te verstaan nie, maar deur ons hart in God se hande te sit en hom te vertrou met die volgende tree. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand bring ek elke persoon voor U wat bang is vir verandering. Here, U sien die onsekerheid in hulle hart. U sien die dinge wat besig is om te skuif. U sien die vrae, die bekommernis, die vrees vir die onbekende en die deel wat hulle nou aan wil vasklou, omdat dit nog bekend is. Vader, ek vra dat U hulle vanaand sal kalmeer. Help hulle om nie deur vrees gelei te word nie, maar deur U vrede. Help hulle om te weet dat wanneer U hulle lei, U hulle ook sal dra. Here Jesus, gee hulle moed vir die volgende tree. Nie vir die hele pad op een slag nie, maar vir die tree wat voor hulle lê. Help hulle om te onderskei wat hulle moet los, wat hulle moet leer en wat hulle moet vertrou. Heilige Gees, bring lig waar hulle onseker voel, bring vrede waar hulle bang is, bring hulle tot by U en herinner hulle dat verandering nie beteken U het hulle verlaat nie. U is steeds naby, steeds getrou en steeds besig om te werk. Vader, ek bid dat hierdie seisoen nie vir hulle sal voel soos iets wat hulle breek nie, maar soos 'n plek waar U hulle lei, vorm en voorberei vir wat U voor hulle het. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou vanaand vrede gee oor die verandering wat voor jou lê en mag hy jou help om die volgende tree saam met hom te neem. Geseënde aand. Shalom.